Hallo en weer eens welkom hier bij ons Verdenking Tijd saam. Ons is bezig nog steeds om te kijken naar Lukas 24. Na Jesus' dood en opstanding het hy aan die Emmausgangers ook verskyn. En ons kyk wat gebeur verder hier. So vandag vers 33 tot 34. Hulle het daarin dan opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan en die 11 aangetref en die ander saam met hulle. Wat die nuus vertel. Die Here is regtig opgewek en hy het aan Simon verskyn. So hier sien ons vandag net die hele story van waar Jesus saam met Emmausgangers gestap het. Hy het by hulle gaan eet, saam met hulle gekuier, die brood gebreek, hulle toe gesien dis hy. En toe praat hulle, toe ons gister 'n bietjie gekyk na net hierdie gevoel, hierdie hoe hulle gees aan die brand was en hulle God beleef het. En vandag kom ons by 'n interessante gedeelte en die vraag vandag net vir my en jou en hierso is, hoe reageer ek en jy? Jy sien, baie keer kom ons kerk toe, ons lees iets in die skrif, ons is baie klein groep en soos ons gister gesien het, God kom steek ons hart aan die brand. Maar hoe reageer ons daarmee? Jy sien, soveel keer kom ons kerk en ons kom sit en ons kom luister en ons beleef net iets wonderliks, maar dan hou ons het vir onsself. Dit word amper net iets van, dis nog net kopkennis, weet, dis net mooi om te hoor, is great om te hoor, maar hier kom Jesus en ons sien hierdie gedeelte waar, toe hulle Jesus beleef het, toe hulle met hom gekuier het, toe hulle hom gesien het, dadelijk toe reageer hulle op. Hulle het daar opgestaan, terug gaan Jerusalem toe en die disciples en die mense gaan vertel, maar Jesus het regtig opgestaan. So, wat maak jy met dit wat jy ontvang? In die kerk, in die kleingroep, in die skrif? Hou jy dit net vir jouself? Of is daar van die goed wat jy gaan uitdeel? Ek dink, een groot ding is, ja, ons moet van die goed vir onsself hou, maar daar is van die goed wat ek glo definitief ons vir ons vriende, familie, collega's, dalk net moet gaan sê, dalk net moet gaan uitleef, dalk net moet gaan iets maak daarmee, in plaas van het net vir onsself te hou. Ek dink die groot ding van die goeie nuus is, dit is gemaak om uit te gaan. So, vat jy dit uit? Reageer jy wanneer jy voel die Here praat met jou en vra iets van jou? Of bly jy net sit? Ek dink die uitdaging is vandag vir my en jou. So kom ons gaan vandag en kom ons gaan gee of doen net iets omtrent dit wat ons ontvang het van God af. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, U is God, U is goed en U is so vol liefde. Here, en ek bid, dat wat ook al dit is wat U vandag vir ons kom sê in ons harte, om net te gaan uitleef, Here, dat ons het sal daarop goed reageer, dat ons het sal gaan doen, Here, dat ons gehoorsaam sal wees teenoor U, en Here, dat ons sal uitgaan vandag, al is het net iets kleins om te doen, iemand liefde te bewys, een drukkie te gee, net daar te wees vir iemand, Here, mag ons nie net dit wat ons hoor, net, mag het nie net by ons bly nie, mag ons nie net dit hou vir onsself nie, maar Here, mag ons dit gaan uitleef, van die goeie nuus is gemaak om uit te gaan. Here, dankie vir vandag se woord, en dankie dat ons dit kan vasmaak, en ons kon vra dit net in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy vandag ingeskakel het, mag jy vandag reageer op dit wat Jesus in jou hart vir jou sê. Tot ons jou weer sien, lekker dag. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.